As jy in Pinehurst bly, gaan jy hierdie interessant vind. Ons het sopas 'n 4 slaapkamerhuis vir 3.6 miljoen verkoop. 3 slaapkamer met 'n study, 2 badkamer, buite area met 'n braai, fire pit, 'n dakkie oor die braai en natuurlik 'n dubbel garage. Ek glo ons het 3 goed reg gedoen. Eerstens, die kliënt het 'n solmand uitgeteken. Dit beteken die proses was redelik gemaklik geweest, veral omdat hulle klein kinders het, is weens nie altyd die maklikste ding in die wêreld om te doen nie. En natuurlik, daar's nie 100 agente wat hulle die hele tyd geplaat en klomp mense wat deurgevat het nie. Alles het basies deur my beweeg. Die tweede ding wat ons gedoen het was om regtig moeite te spandeer in die media van die huis. Aan die fotokant sluit dit in uitstekende beligting en natuurlik die beste wyehoeklense. In hierdie geval het ons ook ligfoto's en video gebruik om 'n heeltemal 'n ander perspektief te gee. Die video's wat ons skiet help ook ons kopers om regtig 'n gevoel vir die huis te kry. Laastens het ons ook 'n virtuele walkthrough gedoen met Matterport. Voordat in hierdie geval het die koper in Tanzanië gesit toe die huis gelys was en kon hy met die behulp van sy foon en sy rekenaar deur die huis stap. Aangesien ek self in Pinehurst bly, was dit ook vir my lekker om die fasiliteite te wys en natuurlik die ongelooflike gemeenskap wat Oakwood en Pinehurst is. Derdens het ons die listing op elke moontlike platform gelaai. Dit sluit ook in betaalde social media ads. Op die einde het ons oor die 20,000 online views gekry. Ek het 53 navrae gehad wat ek met elke persoon gesels het. Ek het 8 fisiese viewings gedoen, versprei oor 3 sessies. Ons het 3 offers gekry waarvan een op die einde aanvaar is. Alles binne 2 weke. Om 'n desktop waardasie te doen vir my is baie maklik. Stuur gerus jou e-posadres en jou adres vir my. Ek doen die waardasie, ek e-pos dit vir jou terug. Chop chop.